Baie hartlik welkom hier by die tweede gedeelte van die lesing oor die Heilige Gees en sy werking en sy gawes. En ons gaan nou vir die volgende drie kere bietjie stilstaan by die nege gawes van die Heilige Gees. Ons weet dat daar ook in Galasiërs 5 'n verduideliking is van die nege vrugte van die Gees. Maar daaroor gaan ons nie nou kan praat nie. Ons gaan by die nege gawes wat in 1 Korinte 12 van gepraat word, bietjie stilstaan. Maar ek wil vir jou uitnooi om regtig hierdie boek te kry, wanneer die Heilige Gees werk. Hierdie boek is beskikbaar hierso by ons net. Ek dink nie meer in die boekwinkels nie, so bel ons en skakel ons of kom kry sommer hier by die kantoor. Of ons pos hom vir jou as jy vir ons 'n boodskap stuur of laat weet. 012 vir Pretoria en dan 997-8000. Goed, ek wil miskien inleidend net ietsie sê oor hoekom is dit so dat ons eintlik bietjie onkundig is oor die gawes van die Gees. Dat as jy vir iemand vra, wat weet jy van die gawes van die Gees, dan sê hy, o, dis liefde of dis barmhartigheid of so iets. En vir iemand anders wat vir jou sal sê, o ja, dis die vrug van die Gees, maar wag, ek die gawes van die Gees is spreek in tale. En dis omtrent al wat hulle weet. Maar weet jy, ons moet 'n slag gaan kyk, wat leer die Bybel oor die gawes van die Gees? Want daar het in die tradisie en in die geskiedenis is daar baie, baie dinge gesê, wat nie altyd in lyn is met die Bybel. Dinge wat gesê is oor die gawes van die Gees en wat gemaak het dat ons weerstand het of wat ons versigtig is of selfs bang is vir die gawes van die Gees. Terwyl dit juist God se liefde is wat hy deur ons wil laat vloei, sy gawes wat mense wil seën en wil geestelik opbou en bemoedig en versterk. Ons kan nie Christen wees en effektiewe getuies vir Jesus wees sonder die Heilige Gees se gawes wat deur ons funksioneer nie. Vra jy vir myself af hoekom dit is dat mense tog onkundig is? Dan wil ek sê, dis buite God se wil. God wil nie, ons moet onkundig wees. Jy gaan lees 1 Korinte 12 vers 1 wat sê, ek skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle nie onkundig kan wees oor die gawes van die Gees. Ek wil nie julle moet onkundig wees oor die gawes van die Heilige Gees nie. Is ons ongehoorsaam aan die skrif? Hoekom leer ons dit nie? Hoekom bestudeer ons dit nie? Hoekom ken ons nie die gawes van die Gees nie? Hoekom is dit nie ingelig nie? Want hier in 1 Korinte 12 vers 1 sê hy, ek skryf aan julle dat julle nie oningelig sou wees oor die gawes van die Gees nie. En dan noem hy spesifiek hierdie nege gawes wat so 'n bietjie verskil van ander plekke in die skrif waar ook van die ander gawes genoem word. In Korinte skryf hy spesifiek hierdie opdrag en hy sê, kyk nou, ek gaan dit vir julle verduidelik en dan hoofstuk 12, 13 en 14 verduidelik hy die gawes van die Gees. So lees gerus daardie gedeelte ook 'n slag of wat weer terwyl jy ook bietjie kyk na hierdie boek en terwyl jy tyd maak om nou jou verhouding met God die Heilige Gees op te bou en uit te bou. Ek vra myself af waarom is ons eintlik in ons tradisie bietjie onkundig oor die gawes van die Gees. En ek dink dit hang saam met, as ek dink hoe ek begin leer het, ook op teologiese fakulteit, geleer het van die streepteologie. Met ander woorde, daar was 'n tyd gewees toe die Heilige Gees uitgestort is en die Bybel nog nie geskryf was nie. En in daai tyd was die gawes van die Gees nodig, want die Gees moes vir mense kom leer en kom insig gee en kom wysheid gee en wonderwerke doen en genesing bring, want hulle het nog nie die skrif gehad nie. Maar na die apostels is daar 'n streep. Toe het die gawes nie meer voorgekom nie en toe het hulle die woord en die Bybel gehad en daar was al die profetiese woorde en alles wat God vir ons wou sê is daar. Maar dis nie die waarheid nie, want as jy gaan kyk, gaan lees oor die eerste Christelike kerk, dan kom jy agter dat in die eerste 4-5 eeue skrywe die kerkleiers van daardie tyd. Dan skrywe hulle oor die funksionering van hulle gemeentes en dan moet jy gaan kyk wat skryf hulle. Vir hulle is die gawes absoluut deel van die kerk. Dit is hoe die kerk funksioneer. Genesing en wonders en woorde van wysheid en profetiese woorde. Dit is alles deel van die kerk gewees. Dit was geen
stryery daaroor. Ja, selfs al daai tyd was al 'n bietjie oor die doop en die nagmaal, maar niks gestry of verskillende opinies oor die gawes van die Gees. En dit was deel van die kerk van die Here Jesus in die eerste eeue van sy bestaan. Hoekom is dit dat dit nou by ons nou nie meer so is nie? Wel, ons leer dit nie meer nie. Ons het nie plekke waar ons dit kan lees en meer daarvan hoor nie. Ons woon nie kursusse by nie. Ons het nie ander opleiding daaroor nie. So daar's 'n klomp goed wat ons besef net nie vir ons help om die gawes beter te leer ken nie. En natuurlik is dit so dat daar sekere van die gawes is wat ons wangebruike van kennis geneem het en ons weet net van die verkeerde gebruike en dit het gemaak dat ons nou sommer alles verwerp en dat ons niks verder daarmee te doen wil hê nie en dat ons voel dit is nie meer deel van ons tradisie nie. Die Heilige Gees is ons tradisie. As jy in die kerk van Jesus is, sy werking is op die voorgrond. Sy gawes is 'n realiteit. Dis wat die Bybel ons leer. Ons probleem is egter dat ons selfsugtig is. Want weet jy waar kom die gawes van die Gees in? Wanneer ek vir iemand geestelik wil help en ek weet nie hoe nie. En dan vra ek Gees van God, kom gee vir my 'n woord. Kom gee vir my die gawe van 'n woord van kennis of 'n profetiese woord of as ek bid vir hierdie persoon, kom raak hom aan en maak hom gesond. Dis waar ek nie meer kan nie, waar ek die Gees nodig het. En nou is die probleem, ons bid nie meer vir mense en ons wil nie meer by mense betrokke raak en ons wil hulle nie geestelik help nie en ons wil nie die Gees vertrou om deur ons mense aan te raak nie. Iemand het ook gesê, die probleem is, met die ontwikkeling van die kerk het daar 'n stadium gekom dat die ampsdraers, die biskoppe en die paus en al die belangrike kerkleiers, hulle het die gawes nodig gehad en hulle kon die Bybel lees en verduidelik. Maar die gewone lidmate nie, hulle was nie gereken en geag nie en die amp van die gelowige het verval. Ek en jy is in 'n amp waar God ons wil toerus, waar hy vir ons elkeen as 'n lidmate taak het en waar ons geestelik vir hom moet leef en hy het 'n plan en 'n roeping oor ons lewe en ons moet gehoorsaam wees en oorgegee aan sy Gees dat hy deur ons kan werk. Kyk bietjie net nou hoe die geskiedenis verloop het, want dit sal ook vir jou help om die gawes in perspektief te kry, dat dit nie net 'n manifestasie of ervarings wat jy moet soek nie, maar 'n toerusting tot diens, 'n toerusting om mense te seën. Die laaste wat Jesus gesê het vir sy disippels was die een groot opdrag waar hy hulle uitgestuur het en gesê het, gaan verkondig nou die woord. En ons weet dat hulle dit nie het hulle self kon doen nie. En daarom dat hy sy Gees gestuur het om hulle toe te rus met die gawes om vir hulle te help om getuies te wees. Kom ek lees dit vir jou wat staan in die groot opdrag in Matteus 28 vers 19. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. So hier is die groot opdrag. Staan op uit jou gemaksone. Gaan na die nasies toe. Dis nie nou net vir die Jode nie. Nou, toe die Heilige Gees gekom en uitgestort is, het hulle in al die bekende tale, het hulle die evangelie gehoor, 'n wonderwerk wat die Gees bewerk het. Dis iets anders as spreek in tale. Daardie was verstaanbare tale gewees. Maar dan lees ons in Handelinge 1 vers 8, dat daar ook 'n opdrag is. Julle weet om te gaan getuig. Maar ek sê net vir julle, wag eers totdat die Heilige Gees gekom het en hy gaan julle bekragtig en my getuies maak. Ek lees in Handelinge 1 vers 8 dit. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria tot in die uithoeke van die wêreld. Nou kan jy sien, die opdrag van Jesus is, hier is 'n nuwe perspektief. Dis nie nou net hier in Jerusalem. Hierdie evangelie is bedoel vir die ganse wêreld. En nou stuur ek julle uit julle gemaksone uit en ek stuur vir julle in die wêreld in. En daarom het die vervolging ook later gekom, want daar lyk vir my, dit was amper omdat God gesien het, hulle beweeg nie uit in die wêreld nie. En deur die vervolging het hulle gevlug en oral ter wêreld gekom het hulle die evangelie verder uitgedra. Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. En hoe doen jy dit in jou eie krag? Nee, ek kan nie.
Petrus kon nie eens teen die diensmeisie getuig nie. Maar toe die Gees hom vervul, toe word hy 'n getuie en hy begin die kerk in Antiochië vanuit Jerusalem waar die kerk gegroei het verder en verder tot aan die uithoeke van die wêreld. So die vraag is nou, wat is 'n gawe? 'n Gawe, dink baie mense is 'n natuurlike talent. Nee, maar ek het nou nie die gawe om te kan praat soos hy nie. Hy praat maklik, hy praat baie. Of sy kan so mooi sing of musiek maak en hulle het so 'n gawe en ek het dit nie. Nee, dis nie. Dis 'n natuurlike gawe, dis nie 'n geestelike gawe nie. 'n Geestelike gawe is iets wat die Gees vir jou kom gee wat jy nie het nie. 'n Bonatuurlike stukkie van God se seën en genade wat jy vir iemand anders moet gee. So ons is net God se posbodes. Ons kry die pakkie en ons dra dit deur, ons ry tot by die bestemming en ons vat die pakkie en ons gaan lewer dit af. Niemand prys ons nie, ons is niks nie, dis nie ons pakkie nie, het kom van die Here af. Hy het hierdie besondere genade geskenk vir jou kom gee. Hierdie woord wat jou lewe gaan verander. Hierdie uitsluitsel en insig wat geestelik deure vir jou gaan oopmaak. Hierdie genesing, hierdie wonderlike toerusting, hierdie vermoë om te kan onderskei tussen lig en duisternis in die geestesryk. Jy sien, hierdie gawes is charismata. Mata beteken geskenke. Charis is genade. Genade geskenke. God wat vir ons kom gee. Genade geskenke. Hy verduidelik in 1 Korinte 12, sal jy sien, hy gebruik drie woorde vir die gawes. Hy sê, dit is bedieninge, vers 5. Dit is iets wat jy vir iemand mee gaan help, om gaan ophelp, gaan bedien mee. In vers 6 praat hy van kragtige werkinge, hier is iets wat kragtig gaan gebeur, wat die Gees deur jou gaan doen. En dan in vers 7 praat hy van openbaringe, dat die gawes is eintlik openbaringe, is iets wat ek nie geweet het nie. Nou maak God dit vir my oop, hy kom gee vir my daai insig wat ek nie geken het nie. Mens kan die gawes indeel, jy sal dit mooi sien ook hier in die handleiding in die boek. Dis iets wat, eerstens kan jy hierdie 9 in 3 groepe verdeel. Die eerste 3 gaan oor Die Here gee gawes en die insig om iets te weet. Iets wat ek nie geweet het nie, dis die gawe van 'n woord van wysheid, 'n woord van kennis of die gawe van onderskeiding. Dis die 3 insig gawes wat hy gee. Dan is daar die volgende 3 gee hy vir jou woorde. Iets te sê. Dis 'n profetiese woord. Dis spreek in tale en dis die uitleg in tale. So dis die volgende groepering van waar die Gees vir jou woorde kom gee om iemand mee te seën wat in iemand se hart nuwe lewe gaan bring. En dan iets om te doen. Dan is dit die volgende 3 gawes, die een van geloof, van wondere en genesing. So dis die 3 doen gawes waar jy nie net sê of iets insig het nie, maar waar jy iets doen vir iemand. Nou, daar is 'n mooie verduideliking hiervan, ek lees het vir ons, gaan lees het bykie in 1 Korinte 12, ek het gevra jy moet lees tot by vers hoofstuk 14, maar kom ons lees net weer saam, 1 Korinte 12 vanaf vers 1 en dan weer van vers 7, vers 1 het ons net oor gepraat wat die gawes van die Gees betref, broers wil ek hê dat julle ingelig moet wees, vers 7, aan elkeen, elke Christen, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee, tot voordeel van almal. Aan die een word deur die Gees die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat. Aan 'n ander 'n woord van kennis deur dieselfde Gees. Aan die een geloof deur dieselfde Gees. Aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die een Gees. Aan die een gee hy die krag om wonders te doen, aan 'n ander die gawe om te profeteer. En dan nog 'n ander die gawe om tussen geeste te onderskei. Dan nog een gee hy die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik en dan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik 'n gawe uitdeel soos hy wil. Die Here weet wat hy met jou lewe bedoel. Hy weet wat hy nou deur jou wil doen en môre en net nou. So hy gaan vir elkeen van sy kinders
toerus vir elkeen om 'n getuie te wees en uit te reik na iemand met 'n goddelike geskenk wat daai persoon se lewe gaan verander en vernuwe en verbly. Daar is baie ander tekste wat ook in die Nuwe Testament is oor gawes. Jy kan dit kry hierso, jy kan dit gaan lees, 1 Korinte 12 vers 8 tot 10, het ons bietjie na gekyk, en dan Romeine 12 vers 6 tot 8 het ek ook na verwys, Efesiërs 4 vers 11, wat ook daar die 5 gawes in die gemeente spesifiek uitsonder, en dan 1 Petrus 4 vers 11, wat ook praat oor die gawes wat daar tussen hulle gefunksioneer het, waaroor Petrus dan skryf hoe hulle dit moet aanmoedig en aanblaas. Nou, kom ons kyk vinnig net bietjie na hierdie eerste drie, om iets te weet. Nou, die eerste ene is 'n woord van kennis. Nou, daar staan nie, hy geef jou al die kennis nie, jy is nou hierdie slim persoon, jy weet alles nie. Hy geef jou net 'n woord. Hy geef jou daai een ding wat nodig is, wat die sleutel is, wat daai persoon se hart gaan oopsluit. Hy geef aan Ananias net daai een naam, Reguitstraat. En daar kry hy vir Paulus. Hy gee vir daai vrou waar Jesus met haar besig is om te praat, gee hy inligting en hy sê net 5 mans het jy gehad, een wie jy nou het is nie joune nie. Dis net daai woord en skielik besef sy, hierdie man weet, hy ken my lewe. Ek kan nie vir hom lieg nie. Ek kan nie meer draaie loop nie. Ek kan nie meer kat en muis speel met hom nie. Dis God in wie se teenwoordigheid. En hy reik uit na my, en hy wil vir my die lewende water gee, waarna ek eintlik verlang, wat hierdie 5 mans nie vir my kon gee nie, ook nie die ene by wie ek nou saam bly mee nie. En Jesus hierdie vrou se lewe kom aanraak en nuut maak. So dit gaan altyd oor die redding van mense. Dis waarvoor die gawes kom, om die groot opdrag te kan uitvoer, dat mense geestelik daarby aangeraak en verander en vernuwe kan word. So dis waarvoor die gawes daar is. Dit is interessant dat hierdie woord van kennis het Jesus ook gehad, 'n paar plekke in die evangelies lees ons, byvoorbeeld in Matteus 9 vers 4, dat hy sê, ek sien wat in julle hart is. Jesus het kennis, hy weet daai een ding wat nou in hulle hart is. Julle is nie bekommerd oor hierdie man wat verlam is, en of hy gaan gesond word. Julle is bekommerd oor my bediening en oor die uitvloei hiervan en die impak hiervan en oor sonde wat vergewe word en dat ek die Messias is. En ek sien wat in julle harte aan die gang is. Ek sien julle bedink slegte dinge. Ek sien die skinderwoorde agteraf. Ek weet van wat julle dink. En dit maak vir my bedroef om te sien wat julle dink, want julle is nie oor hierdie man besorg nie. En dan sê hy staan op en loop en hy genees hierdie man en hy vergewe sy sondes. Jy sien, dit gaan oor die redding van mense, dat God sekere inligting vir jou kom gee en dinge kom openbaar. Ook waar sonde is, byvoorbeeld Ananias en Safira in Handelinge 5 lees ons hoe dat hulle kom en vir Petrus sê, ons het hierdie grootste grond verkoop en al hierdie geld bring ons nou na die Here toe. En dan sê Petrus, hoekom het julle besluit om te lieg vir die Heilige Gees? Deur die geld terug te hou vir julleself en net 'n gedeelte te kom oorbetaal en dan te maak asof dit alles is. En dan slaan Ananias en daarna Safira sy vrou neer en God tref hulle met die oordeel. Maar daardie insig om dit te kan sien, kom bo natuurlik. Ek dink aan 'n geleentheid waar Dr. Willie Maree in 'n erediens gesê het, hier sit 'n jong man vanmôre hier, wat sy ouers se geld als gesteel het, en hy het die huis gevlug van die huis af, maar vanmôre het jy besluit om kerk toe te kom, die Here wil jou kom vry maak en nuut maak, bly agter na die tyd, en daar het 'n seun gekom, presies in daai situasie, en sy lewe met God reggemaak, en is uiteindelik versoen met sy ouers. Sien jy, dat die gawes van die Gees is nie vertoning of om my belangrik te laat klink nie, maar dis om mense geestelik te help en te seën en hierdie geskenk aan hulle oor te dra. Jy sit in 'n geestelike gesprek en skielik kom daar by jou okkultiese vrae op en jy begin vra, het jy deur mekaar geraak met okkultiese dinge? En daar breek die, daar is die sleutel, daar een woord. Of jy vra, vreemde vraag, het jy abortie gehad? En daar breek die hele gesprek oop. Jy het nie geweet nie, maar die Gees het vir jou kom openbaar. Ek onthou by 'n geleentheid, het ek 4 afsprake hier in Arcadia in Pretoria, by 4 woonstelle gehad, en al 4
het nie hulle afsprake nagekom nie. Ek sit terug in die kar en ek sê, Here, maar ek het dan vanaand vir u gesê, hier is ek, gebruik my. En nou lyk my, u wil my nie gebruik nie. En daar kom een woord, Arcadia Sands 215 in my gedagtes. Ek dog, ek ken hy woonstel, gaan soen toe, klop aan hy deur. Hy mense maak op en sê, wie het jou gestuur? Dominee, ons het vanaand gesê, as daar een God is, dan moet die iemand na ons toe stuur wat vir ons kan help om vergifnis van sonde te kry. Kan jy sien, dis nie maar net vertoon of interessante goeikies wat die gees wil doen nie. Hy wil uitreik na mense en ek en jy moet gehoorsaam wees en ons moet glo dat hierdie naam wat by my opkom, hierdie teks wat by my opkom, hierdie beeld wat ek gesien het, dat dit van God afkom en dat ek moet vrymoedigheid neem om dit te deel. God gee die gawe van een woord van kennis. Dan sal ook die gawe van een woord van wysheid. Dis nou nie om al die wysheid in die wêreld te hê en te sê, nee, ek weet nou alles nie. Julle kan my al die vrae vra, ek ken die antwoorde. Nee, dis een woord. Dis net daardie een stukkie insig om te weet in hierdie kraaines by hierdie katrol van hierdie visstok, is moet ek hierdie draaikie begin lostorring en dan gaan die hele knoop los. As jy verkeerde een vat, dan trek jy al vaster. God weet wat is die, in elke mense die mekaar hart, wat is die regte punt en wat is die belangrikste plek, wat moet jy sê en wat moet jy doen? Jesus het in Lukas 21 vers 15 ook gesê, julle moet nie julle bekommer, as julle voor goewerneurs gesleep word en voor konings en voor regters en voor die hof en waar ook al, oor julle geloof nie. Want die Heilige Gees sal vir julle die wysheid gee, julle hoef het nie eens uit te dink nie, julle sal die gawe van wysheid, een woord van wysheid kry, wat hulle nie sal kan teespreek nie. En het verstommend, toe Petrus daar opgestaan het, en hy gepraat het, het hulle gesê, maar, hulle, is dit hierdie gewone mense, wat saam met Jesus was? Hoor, hoe praat hulle? Dit is God wat deur hulle praat. Hulle bring geld na Jesus, en hulle vra vir hom, wil hom uitlok, hulle kry, wil hulle klag teen hom kry, dat hy iets sê teen die keizer en teen die belasting, ons sal ons makkelijk so iets sê. En Jesus sê, o, ek sien wat in julle hart is, uit die woord van wysheid, hy sê, wat is op hierdie muntstuk? Hier is die kop van die keizer, dis die keizerse ryk. Betaal dan aan die keizer wat die keizer toekom, maar betaal ook aan God wat God toekom. En dit was hulle nie so bereid om te doen nie. Jy sien, die wysheid om uit die ding uit te kom en agter alles in te sien, baie mooi geleend gedeelte is die in Johannes 8, waar hulle 'n vrou betrap en egbreek, en hulle sleep aan na Jesus en sê, hierdie vrou is skuldig, die wet van Moses sê in Deuteronomium 22, ons moet haar stenig, wat sê u moet ons doen? Nou weet hy, gaan hy teen die wet van Moses, dan vat hom na die Joodse raad en veroordeel hom ter dood daaroor. Maar as hy haar laat stenig, vat hom na die Romeinse regering en sê, hierdie man het moord gepleeg. En dan kom daar 'n woord van wysheid. En die Gees gee vir Jesus die woord, en hy sê, stenig haak, staan by die wet van Moses. Maar, laat die een van julle wat nie sonde het nie, die eerste klip gooi. En daar laat vallen hulle klippe, en hulle gee pad, allemaal besef, hulle het ook sonde en verdien ook die dood. En dat Jesus dan op die eind alleen by die vrou staan, en haar vry spreek en sê, gaan sondig, het is sondig geweest, gaan sondig nie meer nie, jou sondes is jou vergewe. Hierdie gawe was weer nie 'n vertoonding nie. Dit was om hierdie vrou te help om gered te word en van haar sonde bevry te word. Dis die wonder wat ons ook lees as daar 'n probleem is in die kerk. Dat hulle wysheid nodig het, dat hulle kom en sê, weet jy, ons apostels, ons is nou so besig met die Grieksprekendes en die Hebreeussprekende weduwees en hulle kosvoorsiening en hulle versorging en behuising en alles. Ons kom nie meer by die gebede en by die prediking en by die woordverkondiging en die deuring uit nie. Bid hulle, sê die Gees, gaan kies 7 diakens. En lees ons in Handelinge 6, hoe dat hulle by mekaar gekom het en 7 diakens gekies het, wat vir hierdie probleem gesorg het en dit oorgegee en gedelegeer en dit was wonderlik geweest. Die werk van die Here het weer aangaan, die apostels het weer gefokus. Maar die antwoord in daai krisissituasie in die gemeente, het 'n woord van wysheid gekort. Dieselfde toe die kerke by mekaar kom in die eerste synode daar in Jerusalem en die stryery was oor die mense wat nou uit die heidendom, die
Arabiere en die Italianers en die Grieke wat tot bekering kom, hulle kom nie uit 'n Joodse agtergrond nie, moet hulle nou ook besny word in die stryd daar rondom. En dan kom Jakobus net met 'n woord van wysheid en hy sê, kom ons bly by dit wat ons gewoond is. Julle gaan aan met julle tradisie, ons gaan nie nuwe tradisies op hierdie mense afdwing nie, want die genade en die vergifnis is genoeg van Jesus vir hulle. En daar kom vrede. En daar is 'n oplossing, die synode kry van God 'n antwoord. Dan kom ek sê, dan die derde ene oor hierdie gawe om iets te weet, is dan die gawe van onderskeiding. Onderskeiding in die sin dat ek verby die sigbare sien watter geestelike magte is hier agter. Is dit die Here wat hier agter sit? Of is dit nie die Here nie? Is dit die bose wat agter alles sit? Daarom sê Paulus, hy waarsku ook en hy sê in 2 Korinte 11 vers 14, pas op, want die duivel vermom hom soos 'n engel van die lig en julle dink is die Here en julle dink is 'n engel wat met julle praat, maar is die duivel self. Julle moet hierdie onderskeiding kry, dat die gees van God julle oë geestelik oopmaak, dat julle kan raak sien en hierdie stryd, Efesiërs 6 vers 12, is nie teen vlees en bloed nie, dis nie teen mense nie, dis teen die bose magte, die bose geeste, en ons kan nie daarin sien nie, maar die gees kan vir ons kom openbaar. En vir Jesus sê, Petrus wat jy nou gesê het, is nie uit jou nie. Dis die duivel wat my wil weghou van die kruispad en van die verlossingspad wat God my voorgeroep het. En daarom gaan weg agter my Satan, sê hy vir Petrus. Verskriklike harde woord, ne? Ons kan amper nie dink dat so iets uit Jesus sou uitkom nie. Maar dit is die waarheid dat ons moet leer om te onderskei en te kan deursien agter dinge, wat sit daar agter. In 1 Konings lees ons byvoorbeeld ook dat Elia bid dat hy sê in hoofstuk 6 vers 17, open net hierdie slaafse oë, hy is nou bang oor hierdie, dat ons hier vas is met al hierdie oorlog mense rondom ons en hierdie leermagte. En dan maak sy oop, dan sien hy al die engele en die vuur en die wat by ons is, meer is as by hulle nie. As by hulle, en dat die Here vir ons oorwinning gaan gee. Nee, die insig om geestelik agter dinge te kan insien, soos Jesus by, voorbeeld in Lukas 13, lees ons daai verhaal waar hy by die vrou na hom toe kom, wat baie lank al sukkel met haar gesondheid, en dan lees ons in vers 16, dat hy sê, hierdie vrou is al 18 jaar lank in die greep van die duivel wat 'n vashou op haar lewe het, en hy maak daai band los, en hierdie vrou word gesond. Jesus sien raak dat haar siekte en haar probleem hang saam met iets wat jare terug gebeur het. 18 jaar terug het daar iets gebeur en hy besny daai band af en sy kom vry. Handelinge 16 lees ons ook van Paulus wat vir 'n vrou sê, ja, ek en jy sou dink sy verkondig die evangelie. Sy loop agter Paulus hulle aan en sê, hierdie mense is van God die Allerhoogste wat vir julle vertel om hoe om gered te word. Dis die waarheid. En draai Paulus om en hy sê, gaan uit daar uit Satan. Hy sien dat dit wat sy sê, klink Bybels, maar is die Satan self wat deur haar praat. En dan kom daai vrou vry en sy word verlos van hierdie waarsêersgees wat haar beet gehad het. Ag, baie keer onderskei mense 'n boek. Jy kry nie daai onrustigheid oor hierdie TV program of oor hierdie plek waar jy is of iets. En die gees maak jou net bewus van hier iets in 'n persoon. En jy kan nie verduidelik nie, maar dis God wat deur sy gees vir jou die gawe van onderskeiding gee. Is jy oop vir die gawes van die gees? Wil jy vir hom vra om jou te gebruik? Kom ons bid saam. Heilige Gees, dankie dat ons meer kan leer wat u in en deur ons wil doen. Ons stel ons harte oop. Kom wys vir ons die geleenthede waar ons met wysheid en kennis en onderskeiding vir mense geestelik kan help. Kom werk deur ons in Jesus naam bid ons dit, o Gees van God. Amen. Goed, tot volgende keer, dan praat ons oor die gawe van profesie, tale en uitleg.